Welkom terug. Ons gesels met 'n splinter nuwe kunstenaar, Roan Kruger, kuier vanoggend vir ons en ons gesels ook oor 'n nuwe liedjie. Goeiemôre. Goeiemôre. So lekker om jou hier te hê vanoggend. Dankie om my te hê. Ag, jy's dis lekker. Eerste keer op ons geelbank. So ons moet jou eers bietjie beter leer ken. Ek kyk al jare hierdie program, so dit is my baie baie spesiaal om hier te wees. Ah, dankie Roan. Dit beteken my baie. So, dankie. Dankie vir jou. Roan, vertel ons 'n bietjie van jouself. Waar kom jy vandaan? Waar kom jy liefde vir musiek vandaan? Jo, ek kom van die Oosrand af, groot geword daarso. Die liefde vir musiek is al 'n klein tyd wat ek vir myself gehou het. En na skool het ek eers begin boer, toe het ek handyman gedoen en toe het ek so, jy weet, daai shower liedjies gesing wat almal, jy weet, van jou ma sê jy sing mooi. So niemand het ooit geweet ek sing nie. Oh. En toe het ek kunstenaars ontmoet wat redelik bekend is. Toe het ek saam met hulle begin, by hulle shows het ek saam met hulle begin sing en dit is nog altyd 'n passie vir my vandat ek kan onthou. En het nou jy sanglesse ook gehad of nie? Nie. Nee. Oh, so dis net 'n natuurlike talent wat jy gehad het daarvoor. Ja, ek kry so 'n bietjie hulp by mense, riglyne. So dit help darm 'n bietjie. Jy sê jy het begin boer. Ja, ek het met perde gedeel. Met perde gedeel? Dis nie boer nie, dis 'n groot Ja, dis my groot ander passie. Perde. Nou, waar kom die liefde vir perde vandaan? Ons het nog altyd, vandat ons klein kinders was, ons is vier seuns en ons het altyd in Clarens gaan perdry. Okay. So dit is nog altyd 'n ja, vandat ek kon onthou daai Spirit movie. Die perde, vandat ek daai movie gekyk het, toe ek het 'n perd. My heel eerste perd se naam was sommer Spirit geweest. Vier seuns, waar pas jy, oudste, jongste, in die middel? Ek het 'n halfboetie. Wat die jongste is nou. Ek's 10 jaar ouer as hy. Okay. En dan van my pa se kant af is ons drie seuns waar ek die jongste is. Oh. Die moeilikheid maak, ja. En dan my middelste broer is so 11 maande ouer as ek en dan my oudste broer is net 'n jaar ouer as hy. So ons is net so Ja, na mekaar. Ja, By en dan my mekaar. jonger broer is so 'n bietjie later. Roan, watter musiek hou jy van om te luister? Wie is van die Country. kunstenaars na wie jy opkyk? Country. Country. Theuns Jordaan, Steve Hofmeyr, daai tipe. Ek hou van ou tipe musiek. Oh. Ou tipe musiek. Ja, en no, die jonger musiek is lekker, maar ek hou van, my gunsteling om te luister is country en dan oldies. Oldies. Is dit oor daar 'n storie daarin is? Theuns Jordaan, glad nie. Ons het groot geword met Jim Reeves en Neil Diamond en Guy Korsten. So daai is my Ja, ek noem dit Daai is storie musiek. musiek. Presies. En dis waar my musiek moet gaan. En die liedjies wat ek self skryf, ek vertel 'n storie. So ek wil hê elke liedjie wat ek gaan sing moet iets vir iemand beteken. Hoe gereeld skryf jy self jou eie musiek en hoe Baie gereeld skryf gereeld. ander mense jou musiek? Baie gereeld. So die enigste twee liedjies is wat vir my geskryf was, was Iewers in Kaapstad en Ek kies jou, wat toe net vir my geskryf het. Maar dis deel van die stormloop. Ja, veld. dis korrek, ja. So al die ander liedjies skryf ek self en dan skryf ek ook vir ander kunstenaars. Ek weet Melkbos Musiek in die Kaap, ek werk saam met hulle, saam met Werner. En ons skryf nou vir ander kunstenaars. So ek skryf nie ook net my eie musiek nou nie, ek skryf vir ander kunstenaars ook, ja. Ek kies jou, die enetjie wat jy nou aan werk, wat ons nou vandag gaan hoor ook. Vertel ons meer, waaroor gaan dit? As jy 'n persoon het wat jy kies elke dag en maak nie saak wat gebeur in die lewe nie, jy kies daai persoon, maak nie saak wie wat sê nie. Jy het daai een persoon wie jy kies in jou lewe. Jy weet, almal het 'n paar mense, maar almal het daai een spesifieke persoon van ek kies jou, maak nie saak wat nie. Maak nie saak wat, ja. Roan, hoe het jy by Sonet Bridges uitgekom? Het is altyd vir my interessant hoe almal se stories van hoe hulle So waar inpas uitgekom en het. ingelyk. So ek het 'n liedjie geskryf, To the Good Boys, oor 'n ouetjie wat Dieven Lamprecht, hy het oorlede in Kempton Park. En ekskuus, net 'n bietjie water hier so. Jy kry gerus vir jou Dis so het water. werk, ja. Ja. Maar dit by Sonet Bridges uitgekom, jy sê eerste liedjie geskryf oor die Oor land. Dieven Lamprecht. En toe ek met haar in kontak gekom en sy wou die liedjie bietjie meer aanwerk en sy wou hom gerelease het. Toe ons nog nooit daarby uitgekom nie om met stormloop nou eers gebeur. En ja, dis hoe ons het in kontak gekom deur my eerste liedjie wat ek geskryf het, To the Good Boys, wat gaan oor 'n ouetjie wat aan Dieven Lamprecht in Kempton wat oorlede is, wat sy organe geskenk het. So ek het daai liedjie oor hom geskryf en toe ek in kontak so met haar gekom. Nou, om jou beter te leer ken, het ons 'n bietjie van 'n speletjie wat ons met jou wil speel waar jy kies hierdie of daardie. So eerste vraag is, wat verkies jy, die bos of die see? Bos. Dit was baie vinnige Dit antwoord. was baie vinnig, ja. Ja, Dis 'n redelike hoekom. Ek hou van die bos, daar's niks soos die Bosveld nie. Maak dit jou rustig. Joef, daar's niks soos die Bosveld nie. Alhoewel ek nou baie graag Kaap toe ek wil Kaap toe trek. Ja, waar almal So ek wil ja. Kaap toe trek, maar my hart lê in die Bosveld. Okay, ek hoor jou. Definitief. Kom ons kyk wat is die volgende ene. Wat verkies jy? Cricket of Rugby, rugby? rugby, Rugby. natuurlijk. O, natuurlik sê. Okay, nee, goed. Ek weet nie hoe mens wel, jy weet jy's 'n cricketmeisie. Ja, daai is My mooi pa moeilik. sal my skel as ek sê nie cricket nie. So ek gaan niks sleg sê van cricket nie. Dis baie lekker om te speel, maar my pa love cricket. Maar Okay, hou van ek rugby. ook. Gaan nie hoef nie. Solo kunstenaars of bands? Joh, dis moeilik. Kyk, Ek sal so sê solo, maar dit moet 'n storie vertel. Dis 'n musiek gaan vir my oor om 'n storie te vertel. Ja. Okay. So, Kom ons kyk wat's volgende maar ek ken hierso. goeie bands ook. Pop of rock? Rock. Definitief. Bon Hoekom nie Jovi. pop nie? Pop is lekker. Pop Almal is hou van lekker, maar baie min pop vertel stories. Stories weer. Alright. Oh, okay. Maak sin. Oh, Potjie. braai of potjie. So 'n snaakse ding is vir my, ek kan nie braai nie. Ek hou van braai. Maar jy kan my nie braai. vrou vleis is altyd rou of dis Of oorgaar. Ja, so definitief Ek moet toe ek nou dit sien. bieg. Hierdie gaan ook vir my moeilike keuse wees. Regtig? Ja. Nee, maar as jy van potjie hou, dan curry jy te veel. Want dit vat te lank en jy skenk jou hande van die kan die gaar maak. Dis waaroor dit gaan. Ek hou nie meer van die Julle potjie twee is te maak. kuiergatte. Dis waaroor dit Oh, gaan. is dit waaroor Ja. dit gaan? Oh my goodness me. Ruan, jy gaan vandag ook vir ons Ek kies jou sing, né? En dis reg, ja. Ons kan nie wag Ek nie. kan Was nie so wag nie. lekker om jou beter te leer ken. Dankie dat jy kom kuier op ons geelbank. Dankie vir having me again. Dit is is my groot baie spesiaal. plesier. Dit is my baie. Dit is Ruan Kruger, bly net daar waar jy is. Ons is nou weer terug.